van Susie. Ja, my skattebol. Susie is ons personeel engel. Ek noem jou die personeel engel want jy sorg so mooi vir die personeel. Jy maak vir ons tee en koffie en jy werk hard en ons almal is baie erg oor Susie, né? Ja, my skat. En Susie maak altyd baie lekker grappies met ons. Ja, liefie. Sê vir ons Susie, hoekom hou jy daarvan om so baie grappies te maak? Weet jy wat? Elke dag as die grappies maak, jy maak jou lewe altyd joyful en dan die mense hy sal lief vir jou en hulle sal nie hard werk kry. Jy weet mos, by die skool te werk, jy het die baie kennis van die verskillende plek. Nou, dis die een wat hulle begin saam met my praat. So, dis hoekom altyd ek is grappies maak. En jy's altyd Lag. vriendelik, né, Susie? Ja, my skat. Ja. Laat hulle die dag maklik word. Maklik begin. Ja, begin. Susie, maar ek het gehoor iemand sê vir my jy sing baie mooi. Ja, my skattebol. Maar jy moet nou eers vir my sing want ek glo dit nie. So jy moet vir my nou eers 'n stukkie sing. Laat ek hoor hoe sing jy. Ja, my skat. Ek sê, let us go and praise the Lord. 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 Ek weet nie of ek is. Baie mooi, Oh, Sue. baie dankie. Jy gaan eendag as jy klaar is hier by Noord TV gaan moet jy bietjie gaan sing, dan word jy die sangeres. Ja, ek dink Ja, so. my skattebol. Om te sing is lekker. Is lekker om te ja, sing, my né? skat, om te So sing. Sue sê vir my partykeer elke dag is elke dag vir jou lekker by die skool. Waarvan hou jy nie by die skool? Jo, het is lekker by die skool. Weet die mense, hulle het liefde. As hulle praat mooi. Hulle kan nie jou maklik ras maak. Jy sien. En is 'n goeie mense. Hulle slomp maar. Ah, En die kinders is ook lief vir jou, né? Ek ook die kinders. Want ek sien jy's altyd vriendelik met die kinders. Jy groet altyd die kinders mooi. As jy verby hulle stap, sê jy hallo. Ja, hulle sê mamma. Ek sien eendag ek het sorg gedra. Ek loop daar so onder by Pick n Pay. Was die rugby kinders. Seuns Ja. loop saam met die coach. Toe hulle sê hallo mamma. O mamma, jy het sorg gekry. Hy stuur een van die klein seentjies Om jou te sê, help. gaan draai help mamma. Want by hulle die het vir Susie taxi." gesien, ja. Ja, hulle het gesien en hulle is lief vir my. En ek ook, ek lief vir hulle. Susie, so hoe laat staan jy op in die oggend en hoe laat kom jy na die werk toe? Weet jy wat, ek 4 o'clock 4 uur staan jy op? elke dag. Ja. Ek staan op, maak die water warm en dan gooi en was. Ek maak seker 5 o'clock or 10 pas ek moet uitkom. Ek gaan by die stasie van Mohlakeng af tot Randfontein. Randfontein, Lepasvlei. Ek kry die taxi van Noordheuwel. Dan ek kom elke dag 10 past 6 or 20 past 6. Dan kom jy by die skool. Ja, ek Susie, kom. vertel ons 'n bietjie van jou familie. My familie, ek het drie familie. Ek het een dogter en een seuns. En dan my dogter se kind Ja. is 'n seun. Ja. Ja. O, okay, Hy is 16 ja. jaar oud. 16. Ja, my skattebol. En partykeer, wat maak jou hart seer? Jo, die mense wat kwaad vir niks. Die mense wat het nie lief vir die ander mense. Hulle maak my kwaad. Die mense wat as iemand vra iets, hy antwoord so lelik. Hy, ek like Ja, dis nie mooi nie, nee. Is nie mooi, my skattebol. Maar hoorie Susie, ons wil vir jou dankie sê want elke oggend as ons hier inkom, die koffie het jy klaar reggesit, die tee het jy reggesit. En jy weet, as ons nie van Susie se koffie of tee drink in die oggend nie, Ja, my skattebol. dan voel ons nie lekker nie. So ons moet dadelik eers van jou koffie en tee drink, dan is ons dag reg. Ja, my skat, ek hoor een van die onderwysers Ja. sê so, Susan, jy maak ons dag begin Ja, as ons ons dag begin, As is dit jy lekker. So, Ja. Jy sê, as jy is nie so, Ja. oeh, ons hart word seer. Want by ons huis in die oggende, ons is vinnig, ons is aan die gang, Ja, ons moet vinnig dis dit. ry. As ons hier sit, En ons kry van Susie se koffie. Jy sien Dan my is skat, alles alright, alles ons kan die is dag reg begin. En ja, dis hoekom ek kom bietjie vroeg. Ek kom bietjie Ek wil dat die vroeg, mense hulle moet drink en bietjie rus, wag vir die hoof om te praat of iemand om te praat En dan is ons reg vir die dag. Jy sien. Maar dankie Suus, dit was lekker om jou te praat. Gee my high five. Wat is Dis hy. Lekker Suus. Ja, Dis hy. Er is genoeg.